die spot. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel. Goeiemiddag, baie welkom by Nuuspot. Ek gesels met Ted Blom, energiekenner, en ons gesels oor Eskom. Ek het vandag 'n interessante tweet raak gelees, Ted, gestuur deur Chris Jelind. En Chris is altyd bietjie stadiger as jy om kritiek, om te hard kritiek teen Eskom te lewer. Maar vandag het hy 'n tweet uitgestuur wat sê dat hy raak nou angstig. Dit lyk vir hom asof ons hier baie naby aan 'n algehele verduistering of 'n national blackout kom, soos wat hy dit genoem het. Ek wil met jou daaroor gesels en by jou hoor, wat is jou mening oor die saak? Ja, uit die hart van die saak, het Chris een ander agenda, en hy het destijds vir baie jare advertenties aan Eskom verkoop en Chris sy hoofinkomste gewees, so ek kan verstaan dat hy een ander benadering het. Maar ja, uit die aard van die saak, denk ek, in die 99 jaar geskiedenis van Eskom, is die risiko van ineenstorting tans op sy hoogste ooit. En dis 'n feit soos 'n koei, want die mens kan kyk na die statistiek en oor die naweek, baie stil naweek, het Eskom meer as 53% van sy steenkool opwekkingsvermoë verloor en daarhalwe het ons begin met die beerkrag. Jy sal onthou dat ek het omtrent 10 dae gelede gewaarsku het dat ons beerkrag gaan ervaar en dat ek Sondag aand en maandagoggend weer eens gewaarsku het dat daar erger beerkrag voor lê. So ja, uit die aard van die saak, denk ek, is ons amper op dieselfde bladsy in terme van hoe ernstig hierdie situasie is. Ek denk is baie, baie ernstig. Inteendeel, ek denk is meer ernstig om 'n noodtoestand af te kondig in respect van Eskom, as wat het is in met die geval, en ek het baie jammerte met die mense in Natal, maar daar is 4000 huise wat sonder krag is en wat vernietig is, en so sê maar 40000 mense dan, maar hier praat ons van die hele land van 60 miljoen mense, plus die mense in ons buurlande wat geonderdreef raak hier hierdie nalatige bestuur en incompetente bestuur by Eskom. As een mens die huidige situasie in ag neem, dit wat daar op die oomblik is, hoe naby met dit wat ons tans beleef, is ons aan so 'n algehele national blackout of algehele verduistering, om dan nou dit so te stel? Ja, kyk, Eskom se eie tabelle maak voorsiening tot vlak 8 weerkrag, wat hulle nie vir jou sê nie, en ek en hulle het nou al lank al 'n dispuut oor die saak, is dat voordat hulle vir die publiek weerkrag aankondig, is daar omtrent 2000 megawatt wat hulle stort in ooreenkoms met hulle spesiale kontrakkliënte, waar daar voorsiening waar is dat hulle eerste gesny word, tot en met omtrent 2000 megawatt, en dit word nie afgekondig nie. So dit gebeur baie nie. As ons kom by vlak 4 beerkrag, dan beteken dit dat Eskom eintlik 4000 megawatt in publiek tekort het, plus die 2000 megawatt aan hierdie spesiale kliënte. So ons is daar klaar 6000 megawatt tekort in die stelsel, in die tyd dat ons op publieke vlak 4 is. Nou Eskom se tabelle gaan tot vlak 8, so dis 8000 megawatt, so ja, dit sal nou raaispel wees of dit die 2000 insluit van die speciale kliënte of nie. Maar so daar is nog volgens Eskom oor genoegsame kapasiteit beskikbaar om algehele ineenstorting af te weer. Maar soos ek vroeër vandag gesê het, is dat het vat een glips, een fout by die kontrolekamer waar hierdie goed met die hand bestuur word om of 1 sekonde of 2 sekondes getalme dan sal ek moet ek wees dat daar 'n instorting kan wees, want sodra daar vir 1 sekonde 'n groter aanvraag is as wat daar beskikbaarheid is, dan sal jy sien dat die netwerk ineenstort. So
So nee, mens wil nie daar gaan nie, weet, ons is ons te dom nie in die kerk gehad, en hy het gesê, kyk man, weet, jy moet nie jouself bekommer oor die afgrond die hele tyd nie, bly net weg van die kant af, dans in die middel van die tafel of van die blad, of waar jy ook al moet jou activiteite uitvoer, moet nie na by die rand gaan nie, dan sal jy nie een kans hee om af, weet, oor die afgrond af te neek nie, so ja, dis waar ons staan, Eskom tart nou die afgrond die hele tyd, en met hulle onbekwame bestuur, en hulle onbenullige besluite wat hulle neem, en dis waar ons sit, hulle besef nie, hulle plaas in die hele risiko, die hele land op risiko, is sowel as ons buurlande. Ted, jy kan jou video maar afskakel, ek dink hy vat een bietjie van die bandwydte, en dan raak jou stem soms weg. Daar is hy, ek dink het gaan beter wees so, ek wil gog op jou hoor, André de Ruyter sê, dat het onwaarskynlik is dat ons daar gaan uitkom. En nou weet ek, jy gebruik nou die beeld van, om nou nie na by die afgrond dans nie, maar wat doen jy as jy op die afgrond is en jy het nou nie rarig ander plek om te dans nie, wat moet die mens dan doen? Moet die ou die dan maar skree en sê, hoorie so ons het probleme, so dat die mens het kan oplos nie? Ok, so ek is van mening, en ek stem met meneer Kokkel ooreen oor hierdie aspek. En dit is dat 5 jaar gelede, toe Kokkel in bewind was by Eskom, het hulle 44 gigawatt kragopwekkingsvermoë gehad. En hulle 214 terawattuur se krag verkoop. Sedertdien het hulle kragverskaffingskapasiteit verhoog na 51 of 52 gigawatt. Ander woorde 9 gigawatt meer opwekkingsvermoë en die verkoop uit die 13 terawatt na 192 terawattuur vir die jaar. So daar is baie meer ruimte om die plek op te knap en huiswerk te doen. As de Ruyter maar net geblei het by sy oorspronklike onderneming om die opknappingswerk van die opwekkingseenhede ordentlik te doen met die oorspronklike vervaardigers en die goed weer op standaard te kry, dan sou ons, en hy het gesê 18 maande, ek dink het was 'n mistasting aan sy kant, ek het gesê omtrent 5 jaar, maar as ons nou al 2,5 jaar in daardie pad gestap het, dan het ons nie nou gesit met hierdie onnoosele probleme nie. Dan was ons al klaar half wat gewen, half gewonne op situasie. Die rede waar ons nou hier sit, is omdat de Ruyter een beleidsbesluit gemaakt het, en ek dink nie hy is bevoeg om het te maak sonder om die publiek te ken nie, maar in geval die feit is hy het gemaakt. Hy het een beleidsbesluit gemaakt dat hy nie die steenkool opwekkingsvermoë gaan ordentlik opknap nie, en dat hy dit net gaan spoeg en plak, en dat hy eerder sy geld dan in die hernieuwbare krag wil investeer. Nie dat hy eindelijk geld het om te investeer nie, maar in geval, so is sy prioriteit, is om nie die steenkoolkragstasies op standaard te hou nie, en in ander woorde, as ek nou woorde in sy mond moet sit, dan doen ek het maar, hy is bezig om doelbewust die steenkoolkapasiteit in die grond in te bestuur. Dit is een feit. En dit is beaamd deur Jan Oberholse en deur Philip Tukas, wat altyd al in die publiek geklaar het, oor die feit dat hulle is reg om instandhoudingswerk te doen. Inteendeel, Oberholse het gekom met die refurbishment plan, met die OEM's en die oorspronklike verskaffers van die toerusting. En de Ruyter het dit gekoop, en verklaar sy beleid, wat hy nou verander het op sy eie dinkie. So ja, as sy eie onderbestuur klaar oor begrotings wat nie beskikbaar is nie, op begrotings wat nie goedgekeur word nie, en dat hulle nou sit met minder as 25% van wat nodig is, dan pas die speletjie baie mooi in mekaar, dat hierdie doelbewuste beweging is om die steenkoolkapasiteit in die grond in te haal. Die André de Ruyter klaar oor die regering wat nie aan die tafel toe kom met dit wat hulle onderneem het om te doen nie, en dat hulle as het ware al Eskom se pogings in hulle spore stuit en dinge vir hulle moeilik maak. Wat is jou mening daaroor?
Kyk, hy behoort die kat uit die boom het gekyk het voor hy die Job gevat het. Om nou te kla omdat die statistiek wys dat onder sy bewind is Eskom 'n totale mislukking, die grootste mislukking in 99 jaar. Nou soek hulle verskonings om ander mense te blameer. Ek weet in vanoggend se toespraak het hy verwys na die juiste aspek en toe van die journaliste gesê het, maar wag, jy blameer nou die departement van minerale. Ons het na hulle toe gegaan en hulle gevra of hulle die skrywe wat jy ontvang het en hulle weet niks daarvan nie. So iemand hier op die tafel is besig om te lieg. En dit is nie aanvaarbaar nie. Nie is die nasionale belang op die spel is nie. So ja, ek meen hy wil ekstra kapasiteit hê, maar soos ek nou net vir jou verduidelik, 50 gigawatt kapasiteit in die netwerk. En Eskom kan op die huidige oomblik skaars 26 gigawatt, in ander woorde helfte aan die gang hou. Waar is die ander 26 gigawatt se krag? Waar lê dit? Hoekom is dit nie beskikbaar nie? Hy moet dit verduidelik. Hy moet nie verskonings maak nie. Hy moet aan die publiek verduidelik waar wat het geword van die ander 26 gigawatt krag wat op Eskom se boeke is en wat naaste vir hulle geld gee om 'n rendement op te kry en wat vir ek en jy die publiek betaal. Waar is daai 26 gigawatt krag? Dis helfte. Dit kan nie net in die mis verdwyn nie. Dit moet ergens te wees. Of iemand steel so kwaai dat hulle nie goed aan die werk kan kry nie. Of daar is 'n verdere tragedie by Eskom waarvan hulle nie die publiek in kennis stel nie. Die beweringe van sabotasie by van die kragstasies, hoeveel geldigheid het dit? Nee, daar was miskien mense en daar's korrupsie oralste by Eskom, op elke vlak en by elke depo. Daar's oor die 400 depo's. Ek het al klagtes gekry van talle gevalle van korrupsie. Dit lyk vir my dat daar is 'n aanklag van sabotasie en bestrysers het dit ondersoek en hulle het verslag gegee aan Eskom. Daai verslag het meer as 14 maande op iemand se lesenaar in Eskom gelê. En geen aksie is geneem nie. Tot dusver het dit nou by hoofkantoor uitgekom meer as 6 maande gelede en daar's nog steeds nie aksie geneem nie. So ja, daar is miskien wel 'n geval van sabotasie en daar's definitief baie korrupsie. Maar dit is deel van die skoonmaak van Eskom. Dis deel van die job wat die ryter gesê het. Hy is in staat om uit te sorteer. En weet om daarvan te kla, kan ek ook nie verstaan nie. Inteendeel, sodra hulle iets wen, dan is hulle luikeels daaroor. Maar sodra die dinge bietjie anders te loop, dan begin soek hulle iemand om te blameer. En ek vind dit 'n baie moeilike situasie. The pain goes with the gain. Jy kan nie die een kies en nie die ander nie. Ted Blom, energiekenner, baie dankie vir jou tyd. Ek waardeer dit baie. Ja, nee, baie dankie. Ek is jammer oor die kwaliteit van die lyn, maar soos jy sien, ek sit in die donker. Nee, dis alles reg. Ek verstaan, is beerdkrag. Mispot. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel.